Hallo. Excuse. Hallo Jelle. Elmer hierso van Woester. Dis Afrikaans jeukeles aand. Ek is 'n bietjie aan die moegerige kant op die oomblik, so julle moet asseblief verskoon as ek twakkies aanjaag en nie mekaar praat. Ek was heeldag vandag aan die kantoor en ek gaan nog die res van die week daar wees. Heel waarskynlik tot Dinsdag toe, net om uit te help. So ek is bietjie moeg. Maar ek het beloof dat ek Woensdae vir julle 'n jukkelles sal doen in Afrikaans en ek gaan my belofte nakom. Goed, ek gaan nou ek het dit is nou amptelik video nommer 3. Die eerste ene se lig was hier reg. Die tweede ene se lig was fantasties. Maar weet jy, dit te veel, daar was te veel quirks en dingetjies. Vreemde maniere van goed doen wat my van myself geïrriteer het en toe dog ek begin om aliewer oor. As julle klanke daar buitekant hoor, asseblief dis my honde. Iewers het my honde by my katte geleer om as hulle nou wil kos hê te mou. Ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar dis hulle kostyd. So ek gaan nou vir julle klaar wys hierdie les in. Ek het gedink vanaand toe ek hier sit wat om te doen. En toe besluit ek gaan gou vir julle 'n corner to corner of 'n ek weet nie wat noem jy dit in Afrikaans nie, hoekie na tot hoekie. Hoekie na hoekie. Les doen in Afrikaans. Ek dink dis 'n baie gewilde dis 'n baie gewilde patroonsteek. Dis 'n baie gewilde ene want jy kan regtig baie daarmee doen. Jy kan hy as jy net met hom begin vermeerder, dit is bestaan uit verminder en vermeerder. Vermeerder eers en dan verminder. Jy kan hom al die pad net vermeerder en jy gaan opeindig met 'n driehoek wat wonderlik sal wees net vir 'n sjaal. As jy net 'n sjaal of 'n sjerp of iets wil hê, want nie 'n sjerp nie, 'n sjerp is reghoekig, maar 'n sjaal sal dit wonderlik wees, net so. Maar jy kan ook verminder sodat jy sit met 'n vierkant of 'n reghoek. Ek gaan vir dit vir julle met 'n volgende les wys. Hierdie ene gaan nou eers net bestaan uit hoe om dit van die hoek af te begin en te vermeerder. So goed. Ek is nou terug by julle. Ek gaan net gou my kamera afskyf. Goed, kom ons begin gou weer. Nou wil ek net so skuif dat ek vir julle reg kan wys of my hande op die regte plek het. Nou ja, soos gewoonlik, as jy nie weet hoe om jou eerste steek te doen nie, asseblief les 1. As jy nie weet om 'n lang been te doen nie, dit sal les 2 wees. Kort bene en jou eerste glipsteek, soos dit jou na mekaar sit, jou kettingsteek en jou kort been is les 1, lang been is les 2. Goed. Soos gewoonlik sit om al twee jou vingers trek oor. Ek werk nou met hierdie stukkietjie Moya Keres wat ek oor het en 'n 5.5 mm pen. Sommige net 'n aluminium ene. So ja. Trek hom deur. Vang hom. En dit sal jou eerste lesie wees, maar in hierdie geval tel hy nie as 'n steek nie. Dit tel byna nooit as. Nee, dit tel nooit as 'n steek nie, so. Goed. Nou gaan jy 6 kettingsteke maak. 1. So daar's jou eerste een. 2. Baie keer as ek so iets moet doen, dan hou ek hom sommer daar op die tweede steekie vas. Net sommer so met my duim. Dan kan ek onthou waar hy is. 3 4 5 6 en ek gaan dan 'n lang been maak, slaan op in die vierde steek, met nie die tweede een nie, hierdie 1 2 los ek oop in die vierde steek van my pen af.
een lang been. Dan is daar twee steekies oor. Twee steekies, daar. En jy maak in elkeen van die steekies ook een lang been. Jou eerste kettingsteke, jy sal sien as jy klaar is, dat daar die ses kettingsteke, die vier, wat jy geskiep het, wil ek dan per se, is eintlik 'n type van 'n dit tel eintlik as 'n lang been. Dan het jy nog drie by wat jou los met so net gaan jy nou strek. So 'n blokkie wat hierdie een tel as 'n lang been, 1 2 3 4 lang bene in jou blokkie het. Goed. Dis nou waar jy geëindig het. Wat jy nou doen, is jy slaan hom om. Maar letterlik, slaan dit om. Moenie draai en goeders nie. Hou hom net en slaan hom om. Soos in een Engels sê, flip it over. So. Dan maak jy weer 6 kettingsteke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maak weer 'n lang been in die 4de steek van jou been af. Een lang been. En dan nog 'n lang been in die volgende 2 steke. En ek beloof nou vir julle, hierdie is die moeilikste deel van hierdie patroon. Ja, regtig, ek beloof. As jy hierdie goed reg het, het jy die hele patroon. Nou, of die hele vermeerdering kan van die patroon. Jy gaan nou sit met so 'n baie vreemde verskynsel. Twee blokkies wat so lyk. Wat jy nou moet doen is, jy moet hierdie blokkie aan hierdie blokkie vasmaak. Nou hier waar jy begin het, waar daai eerste kettingstekies is, waar hy vir jou so 'n gapentjie gelos het. Jy vat nou jou pen en jy gaan direk in daai gapentjie in. Gaan raai jou wel achter, trek hom deur en jy twee stekies op jou pen. Twee lissies. Vat hierdie lissie en trek hom deur daai lissie. Ons noem dit 'n glipsteek. Jy gaan nie omslaan nie, jy trek net een lissie deur 'n ander lissie. Dit is 'n glipsteek. Daar doen jy nou 3 kettingsteke. 1 2 3 en jy maak binne in daai gapentjie nog 3 lang bene. 1 2 Net gou my sterkie los. 2 3 En daar het jy nou jou amptelik jou hoekie. Jou eerste hoekie van hierdie patroon. Goed. Weer eens, jy is nou hier, aan die einde van hierdie rykie. Kyk of ek die lig so klein, bietjie minder skerp kan kry nie. Dit mag dalk effens help. O nee, nou is hy te donker. Los hom waar hy was. Ok, nou is jy aan die einde van jou rij. Jou blokkies lyk so, jy het 3 blokkies, en die een is vastgemaak in die ander een met 'n glipsteek. Nou gaan jy weer net omslaan, en nou aan die einde van elke rij,
6 kettingsteke. 1, 2, en dit is hoe jy aan die einde van elke rij een nieuwe blokkie skep. Goed? So nou is dit weer 6 kettingsteke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vat jou pen, gaan in die vierde ene. So jy moet 2 aan die kant hê. 1, 2. So dis in daai ene. As jy nie, as jy sukkel om van die, want baie keer sukkel mense nogal om van die pen af te tel. Gaan van die kant af. 1, 2. Dis wat jy moet oor hê. Gaan in daardie steek in. Dis jou vierde ene. Van jou pen se kant af. En dan weer 1 lang been in elk een van die laaste steekies. En dan in jou laaste steekie. Daar is hy. Nou het jy 'n nuwe blokkie vir jou rij gemaak. Jou nuwe blokkie moet vaskom aan die hele, aan daai blokkie. So jy gaan soek net weer daar, waar jou 3 kettingsteke was. Dis waar die 3 kettingsteke elke keer inkom. Agter daai 3 kettingsteke gaan jy in. Jy 2 steekies, trek om deur. Nou het jy die een daai blokkie aan daai blokkie vasgemaak. 3 kettingsteke, 1, 2, 3. Maar doen jy 3 lang bene in dieselfde spasie. 1, 2. Sodat jy tegnies elke keer 4 lang bene het. Ekskuus, ek laat val nou daar vol op die grond. Dat hy liever uit my pad uit is. 4. En dan het jy mos nou die laaste blokkie in jou rij. En jy moet hierdie enetjie aan daai enetjie vasmaak. Jy gaan daarna toe waar sy 3 kettingsteke is. Sit hom in. Jy het 2 steekies. Trek die een deur die ander. Glipsteek. 3 kettingsteke. 1, 2, 3. En dan doen jy net weer nog 6 lang bene. 1, 2, 3. Goed. Dan lyk dit so. Reg? Nou daai enetjie lyk altyd so 'n bietjie weird. Moenie te veel komkommer nie. Ons gaan nou weer by hom uitkom. Net dit so 'n bietjie uit die skerp lig uit kry so. Jy lig goed kan sien. Nou dit is waar jy laas was hier. Slaan hom net om. Jy is aan die einde van jou rij. Nou is dit 6 kettingsteke. 1 2 3 4 5 6 Vierde een van jou pen af. Gaan jy in. 1. So jy tegnies dan al reeds 2 langbede, want jou 3, jou kettingsteekies wat jy hier oor het, tel as 'n langbeen. Goed. En daai ene in. En dan in hierdie eenetjie. En nou het jy vir jou 'n nuwe blokkie geskep. Dit is waaroor dit elke keer aan die einde van 'n ry skep jy 'n nuwe blokkie. En soos wat jy die nuwe blokkie skep, moet jy hom vassit aan die blokkie langs aan. En dit doen jy deur daar waar die kettingstukkies is in te gaan. Oeps. Moet ook net vashou as ek wil hê dit moet gebeur. Ag toggie. Ek het genoem ek is moeg, nee. Goed, daar gaan jy in. En om hom vas te maak, het jy daai glipsteek nodig. So jy maak hom vas. Dan 1, 2,
drie kettingsteken. Goed. Een. En so gaan jy net reg deur elke ry. Totdat jy moet elke keer vier steke hê. In hierdie geval. Ons patrone wat nogal die ding bietjie aanpas, maar dis die basiese patroon hierdie. Van daar af moet jy daai blokkie aan daai een vaskry. Hoe jy dit doen, gaan daar waar die kettingsteekies is in die hoekie. Trek hom deur, glip die een steekie deur die ander steek en doen weer 1, 2, 3 kettingsteke en verder ook nog 3 lang bene in dieselfde spasie. Goed. Reg. Laaste blokkie van jou ry. Selfe storie. Jy moet die een blokkie aan die ander blokkie vasmaak. So jy gaan daar waar die kettingsteekies is, daar waar daai gapentjie is, daar gaan jy in. Trek hom deur. Maak hom vas. En 3 kettingsteke. 1, 2, 3. En so gaan jy voort. Totdat jy jou driehoek vorm die hoogte het wat jy soek. Jy begin eers verminder. Reg? Einde van die ry, dis hoe dit nou lyk. Sien julle hoe vinnig beweeg 'n mens met hierdie patroon? As jy hom nog nooit voorheen gedoen het nie en jy het hom al gesien en jy gedink, "O, jene, ek weet hoe doen mense dit nie." Dis hoe jy dit doen en kyk hoe vinnig beweeg jy daarmee. Ek het hierdie ene net al maar begin die vorige video met Moya Timo wat mos nou dikker is, dis 'n 10 ply. En ek was in minder as 20 minute by 1, 2, 3, 4, 5 rye. En ek meen om hom net aan my hand gehou te meet, dit is hoe groot hy is. 15 minute. En dis hoe groot hy is. So dit is regtig 'n baie gewilde patroon en 'n goeie ene en 'n baie, jy kan regtig baie hiermee doen. Ek het al die mooiste sjaals gesien daarmee gedoen en regtig vir, jy kan 'n hele kombers daarmee maak. In 'n geval, ek hoop dit het gehelp. Weereens, jy gaan met hierdie patroontjie voort totdat jou driehoek lengte gewys vir jou die regte lengte is. Onthou, jou breedte vooral as jy soos 'n kombers, 'n reghoekige kombers wil hê, dan moet jy aangaan met die patroon totdat jou driehoek se rand hierdie kant. So. Nee? Daai rand moet jy kry. Moet die regte lengte wees voordat jy begin verminder. So sê nou maar jy wil 'n kombers doen wat 'n meter hoog is, in lengte is, nê? Dan is dit regtig waar hoe ver jy opgaan. Ek sal vir julle verduidelik hoe om dit te verander. Al wat gebeur is in die vermindering sal ek vir julle volgende keer wys. Maar met 'n vierkant verminder jy aan al twee kante gelyk en 'n reghoek verminder jy aan die een kant en hou aan vermeerder aan die ander kant. Dis maar al hoe dit die verskil is. Maar dis reg. Ek hoop julle het 'n lieflike week verder. Myne is nou, soos ek genoem het, nog die res van hierdie week op kantoor. Tot volgende Dinsdag toe. Dink ek. Tensy ek myself dalker uitgebriemel kry. Ek is baie lusser om 'n sak te maak op hierdie stadium as wat ek is om aan die kantoor te sit. Of om iets te... Ek kom nie so ver om te brei of te hekel nie. Daar is nie genoeg tyd hier dis te wees. So, ja.
Dink maar iewers aan my asseblief. Vrydag aand sal ek weer 'n video opsit van Yarn Friday wat ek in een van die wolle wat ek aanhou sal bespreek. Ek het nog nie lekker besluit wat die een nie. Ek dink nog 'n bietjie daaroor. Ek sal dit ook op 'n stadium moet aanpas. En bietjie verder kyk. Nou goed, maar ja, vir nou is dit wat ek doen. Nou maar is reg, julle moet 'n lieflike aand verder hê. Ek hoop dit was behulpsaam. As julle enige vrae het, asseblief vra inbox my in op 'n Cup of Yarn. My telefoon besonderhede dink ek is ook hier op of dit is op 'n Cup of Yarn in ag geval op Facebook. Instagram kan julle my in die hande kry. Julle kan my enige plek daar message as enigiemand belangstel in die wolf wat ek aanhou. Message my asseblief en ons maak op plan. Mooi aand vir julle verder. Bye bye.